Goeiemôre aan elkeen van u. Dis lekker om na 'n lang tyd weer hier voor te staan, alhoewel my broekspype vanmôre bietjie wyd is en hulle kan sien hoe bewe hulle. Hulle is nie so nou soos gewoonlik nie. Ons wil elkeen van u baie hartlik welkom heet hier by ons Sabbatmanna vanoggend. Ek wil vandag met u praat oor versekering. Hoe lyk jou versekering? Omdat ek baie jare by prokureurs gewerk het en testamente en boedels gedoen het, sê my kinders en my familie altyd, ek is op hulle keis, soos die Engelsman sal sê. Want kort, ek wil nie eintlik hulle private dinge weet nie, maar kort, dan gooi ek het maar net so in. Het julle een testament? Is julle begrafnispolis in plek? Is julle eiendomme verseker? Want, ek dink dis maar 'n ma se werk, om seker te maak dat hulle al hierdie klein dingetjies ook in ag neem. Ons leef vandag in 'n onseker wêreld, nog meer as 'n paar jaar gelede. Ons weet nie wat môre gaan gebeur nie, oor 'n minuut, oor 'n jaar, in die toekoms. Ons weet nie hoe oud gaan ons word nie. En ons weet ook nie wie in die toekoms vir ons gaan sorg nie, as ons oud geword het nie. Die lewe is vol risiko's en met die ouderdom kom hierdie besef al hoe meer na vore. Ek sien daar is 'n hele paar mense wat hulle koppe skud. Hoe ouer jy word, hoe meer wil jy beplan, maar dan is dit eintlik al te laat om te beplan. Elke oomblik is 'n risiko, en 'n klomp dinge dra by tot hierdie risiko's. Jou ouderdom, waar jy bly, jou verhouding met ander mense, premies wat op en af gaan, ensovoorts. Daar's baie redes. En omdat ons so onseker is, probeer ons hierdie risiko's beperk deur versekering. Hoe lyk jou versekeringsportefeulje vandag? Is alles in plek? Daar's 'n klomp dinge wat jy kan verseker. Baie tipes versekering. Ek dink ons weet nie eers van almal nie. Ons kry byvoorbeeld korttermynversekering vir jou inhoud van jou huis en jou motor, lewensversekering, inkomstebeskerming. Ek het nou eers tydens die COVID bietjie begin dink aan hierdie inkomstebeskerming, wanneer so baie mense afgelê was van hulle werke. Dan kry ons ook begrafnispolisse, pensioenanniteite, mediese versekerings, spaarplanne ensovoorts. Ons het ook verlede jaar Julie baie bewus geword van Sasria-versekering tydens die onluste, né? Ek dink min van ons het geweet waarvoor daai Sasria op ons versekeringspolis staan. Ons kan vir baie dinge voorsiening maak. En dis seker ook reg so. Maar daar's net een probleem. Alles is gerig net op hierdie lewe. Geen versekering strek verder as dit nie. Paulus sê in 1 Korintiërs 15 vers 19: As ons net vir hierdie lewe ons hoop op Christus vestig, is ons die bejammeringswaardigste van alle mense. Nou kom ons kyk 'n bietjie hoeveel betaal ons per maand vir al hierdie ingeval dinge. Van ingeval kan julle my niks vertel nie. Ek is die ene wat seker maak dat daar vir elke gebeurlikheid voorsiening gemaak word. My man en die kinders sterg altyd as ons met vakansie of 'n naweek gaan, al my inkuis goed wat ek inpak, of het warm is en of het koud is, toeskoene of sandale, nog 'n paar blikkies kos vir ingeval ons nie by 'n plek kom waar ons kan eet nie. Op die ou einde vat ons so baie kos saam dat ons nooit eers tyd kry om uit te eet nie. Dit is my man se beswaar. Net omdat ek ingeval, ek wil net seker wees, daar is genoeg.
is alles nie maar net gerig op vrees of onsekerheid nie. Word ons nie maar net deur vrees gebombardeer om vir alles moontlik voorsiening te maak of te probeer maak nie. Nou ja, soos ons gesê het, is versekering seker nodig vir hierdie lewe. Maar ongelukkig is alles van ons hier op aarde heeltemal oorverseker. Maar geestelik is ons dalk bankrot. Jesaja 29 vers 13 sê, die Here het gesê, hierdie volk is naby my met die mond, hulle eer my met wat hulle sê, maar hulle hart is ver van my af. Hulle dien my soos mense dit wil hê, nie soos ek wil nie. Dit is die groot probleem. Ons lyk reg, ons klink reg, maar die Here sê, ons beleggings en ons versekering is nie in plek nie. Kom ons kyk bietjie na 'n paar verskillende tipe versekerings. Eerstens kyk ons na die spaarplan. Dit is daarom goed om so 'n neseiertjie weg te sit, né? Vir die sogenaamde rainy day, soos ons van praat. So asof ons so seker is, dat ons nog eendag iets op hierdie ou beleggingkie gaan trek. Een spaarplan is goed. Dit dwing jou om iets weg te sit, maar weer eens, die opbrengs is afhanklik daarvan, dat jy sal leef om dit te kan geniet. Matteus 6 vers 19 Moenie vir julle skatte op aarde by mekaar maak, waar mot en roes dit verniel nie, en waar diewe inbreek en dit steel nie. Maak vir julle skatte in die hemel by mekaar, waar mot en roes dit nie verniel nie, en waar diewe nie inbreek en dit steel nie. Dis 'n prachtige spaarplan, né? Die spaarplan van God is nie afhanklik van rentekoerse, of marktendense, of die aandelemark wat val nie. Dit word ook nie beïnvloed deur 'n moontlike oneerlike makelaar nie, wat met baie mense ook gebeur. Nee, jou belegging is veilig. Dit hou lank, dit groei vir altyd, en jy sal ook nie die beskikbare fondse oorleef nie. Dan tweedens die korttermynversekering. Dit is nogal 'n oulike een, né? Ons betaal elke maand ons premies. Maar eintlik verloor jy al jou premies as jy dit nie gebruik nie. In geval van 'n motorongeluk of 'n diefstal of sulke dinge, verloor jy al die premies as jy dit nie gebruik nie. Maar dan sukkel ons ook nog om hierdie uitbetaling uit die versekeraar te kry wanneer iets op ons pad kom. As ons in 'n ongeluk is of daar uit ons huise gesteel word, sukkel ons om daardie ou bietjie geldjies terug te kry. Die Bybelse teenvoeter vir hierdie versekering is Psalm 91. En dit ken elkeen van julle, want dit is ons, kan ons maar sê, ons Adventiste Psalm. Kom ons lees dit saam. Hy wat by die Allerhoogste skuiling vind en die beskerming van die Almagtige geniet, hy sê vir die Here, U is my toevlug en my veilige vesting, my God op wie ek vertrou. Dit is hy wat jou uit die voelvanger se wip hou en jou bewaar van dodelike siekte. Hy beskut jou onder sy vleuels en is vir jou 'n veilige skuilplek. Sy trou beskerm jou aan alle kante. Jy hoef nie bang te wees vir gevaar in die nag of vir aanvalle oordag, vir pes wat in die donker toeslaan of vir siekte wat helder oordag verwoesting saai nie. Al val daar duisende langs jou, tienduisende by jou, vir jou sal niks tref nie. Met jou eie oë sal jy sien hoe die goddelose gestraf word. Omdat jy die Here as skuilplek geneem het, die Allerhoogste as jou beskermer, sal geen onheil jou tref en geen plaag naby jou woonplek kom nie. Hy sal sy engele opdrag gee om jou te beskerm waar jy ook al gaan. Op hulle hande sal hulle jou dra, sodat jy nie jou voet teen 'n klip sal stamp nie.
Jy sal oor leeuws en adders loop, leeuws en slange sal jy doodtrap. Die Heere sê eintlik hier net een ding vir ons. Ek sal jou beskerm. Wat 'n wonderlike belofte. Wat 'n wonderlike polis vir ons om uit te neem. Ja, ons neem korttermynversekering uit en is reg so, maar primêr moet ons vertroue en versekering in God lê. Daar's gewoonlik verskillende sieninge oor versekering. Dikwels word hierdie teks gebruik teen versekering, maar dit is die realiteit dat slegte dinge met goeie mense gebeur en die onverwagte gebeur met almal van ons. Net soveel gelowiges as ongelowiges word siek, word beroof, gaan dood aan siektes, kom in ongelukke en daarom maak ons voorsiening. Derdens, mediese versekering. Iets waarsonder ons vandag amper nie kan klaarkom nie. 'N goeie mediese skema wat deesdae eintlik onbekostigbaar duur is. Regtige mens kan nie meer amper die medies bekostig nie. Die probleem is, die medieversekering werk eers as ons klaar siek is. Maar genesing lê ook primêr by God. Psalm 103 vers 2 tot 4 sê, Ek wil die Here loof en nie een van sy weldade vergeet nie. Dit is hy wat al my sonde vergewe, wat al my siekte genees. Wat my red van die graf en my met liefde en ontferming kroon. So ook Jesaja 53 vers 4, Toch het hy ons lyding op hom geneem, ons siektes het hy gedra. Mediese versekering kry jou in 'n goeie hospitaal. En dit sorg vir die brille en pille as jy op ons ouderdom kom. En as jy die regte fonds het, gee hulle tot vir jou die voorreg om te oefen by 'n gimnasium. Hulle noem dit proaktiewe gesondheidsorg. Maar een ding moet ons onthou, daai kaartjie wat hulle vir ons gee om by die gimnasium in te gaan, dis nie bedoel om net te swipe en weer uit te kom nie. Dit maak jou net fiks en slanker as jy ingaan en die oefeninge doen. Dan kry ons natuurlik 'n anniteit waar ons flik spaar vir 'n pensioen, net vir ingeval ons oud word. Goed so, maar ons moet ook hier ons vertroue in die Here plaas. Jesaja 46 vers 4 sê, Ook tot in julle ouderdom is ek die Here, tot in julle grysheid sal ek julle dra. Ek het julle gemaak en ek sal julle vashou, julle dra en julle red. Dis mos nou 'n goeie pensioen wat die Here vir ons beloof. Dat hy sal ons dra tot in ons grysheid. Kom ons praat laastens oor lewensversekering. As jy 'n goeie lewensversekering het, sal daar baie geld by jou afsterwe uitbetaal word. Maar weer eens, jy kry niks daarvan nie. Want geen polis kan jou lewe red nie. Tog sê 1 Johannes 5 vers 12, Wie die Seun het, het die lewe, en wie nie die Seun van God het nie, het ook nie die lewe nie. Hierdie is 'n polis sonder 'n premie. 'N polis wat elke moontlike risiko dek. En weet jy wat is mooi hiervan? Die probleem is uitgesorteer nog voor die noodlot toeslaan. Nou bly daar die laaste vraag net oor. Het ons 'n middelman nodig? 'N agent? Of 'n makelaar? Ek dink in hierdie wêreld het ons dalk een nodig om vir ons te verduidelik oor al hierdie ingewikkelde netwerk van polisse wat 'n mens kan kry. Maar by God se polis het ons beslis 'n middelman nodig.
God se beste polis vra middelman en sy naam is Jesus. Hy moet daar wees, want hy het immers die premie betaal, al die premies betaal, met sy dood aan die kruis. Hebreërs 9 vers 24 Christus het nie ingegaan in 'n heiligdom wat deur mense gemaak is, net 'n namaaksel van die ware is nie. Nee, hy het in die hemel self ingegaan, om nou ter wille van ons voor God te verskyn. Dit kan nie duideliker wees nie. Hy is daar ter wille van ons. En hoor hoe praat ons goddelike makelaar met ons in Jeremia 29 vers 11. Ek weet wat ek vir julle beplan, sê die Here. Voorspoed en nie teenspoed nie. Ek wil vir julle 'n toekoms gee, 'n verwagting. Kom ons kyk vandag na ons versekering. Ons maak 'n opsomming of 'n inventaris en ons kyk of ons by die regte plek verseker is. Kom ons neem vandag die beste versekering uit. Sonder geld, met groot geloof, dat ons makelaar Jesus Christus vir ons die heel beste sal doen. Amen. Buig net ons hoofde vir 'n kort gebed. Liefdevolle Vader, dankie dat ons dwars deur die Bybel herinner word dat U vir ons sorg. Want U het ons lief en beskerm ons waar ons ook al gaan. Dankie Here dat U ook vir ons finansiëel voorsien en dat ons ons dankbaarheid aan U kan betoon deur 'n offergawe na U huis te bring. Seën die middele, asook hulle wat daarmee handel om U werk hier op aarde klaar te maak. Seën ook die verrigtinge verder in die lesstudie, want dit vra ons alleen in U naam. Amen.